is mijn meisje Unica. Ik was al op zoek naar iemand. Door, van groot naar klein. Op je bus en trein kon je het niet iemand krijgen wat bij mij voor eeuwig zal blijven. Was op die plaats en ik vrije sta. En die steden zus Pretoria. Daar was net niet. Die heeft voor mij niet. Dus sluit toe met die kamerus. En skielik word ek van jou bewus. Jy's my meisie Unica. Die regte een vir my. Jy is anders. So die regte een vir my. My meisie Unica. Van stad tot stad, het gevoel soos bewak. Al die gesoek het my moeg gemaak. Ek besluit om in die Kaap te gaan rus. Ek was vooral op soek na iemand. Door, van goed na plein. Op die bus en trein